Jimmy Souse, Suid-Afrika se mees gewilde en veelsidige sous. Hallo daar. Welkom hier by die groot ontbyt. Jong, daar's niks wat my hart so laat klop soos 'n lekker braai saam met Jimmy nie. So dat hy my musiekloopbaan amper inspireer het. So vandag gaan ek vir julle 'n liedjie sing, spesiaal saam met sy braaitjie. Vandag kom kuier ons so 'n bietjie hier by Cape Garden Centre in Joostenberg vlakte. Saam met my is Jimmy. Jimmy, welkom. Dit is lekker om hier te wees, Rochelle. Nou, ek is opgewonde, want jy gaan vir ons 'n bietjie braai en nie 'n gas nie. Yes, ek dink dit is tyd dat ek 'n bietjie braai en vir die mense wys dat ek kan braai. Toe vertel ons nou, hoe berei jy voor vir 'n braai? Wel, jy weet, dit is baie is die ambiance, jy weet, 'n Berner braaibroodjie so met die agtergrondmusiek en jou hout is baie belangrik, of jou charcoal wat jy het en die gehalte vleis, die snitte vleis wat jy het. So braai is net 'n stuk vleis op 'n rooster sit. En of course die speserye en wat is die mees belangrik, die sous. Kan jy vir ons vertel wat gaan jy vir ons voorberei? Ek het 'n Portugese sosatie, ons noem dit espetada. So is nie 100% Portugees, want daar's 'n bietjie Jimmy sous op. Maar ek dink dit gaan heerlik wees, ja. Baie lekker. Ek sien vreeslik uit. Gaan jy vir ons 'n bietjie wys om dit te doen? Wat ons doen, ons vat hierdie laurierblaar of 'n tak en dan ons haal ons die blare af en dan aan die einde kry jy so 'n stokkie en dan maak jy hom lekker skerp op die punt. So dis nie giftig nie, want jy weet, dit gee lekker smaak aan die vleis as jy hom inruk. Eers sny jy jou vleis, is lekker stukkie rump. Jy sny hom in blokkies en dan begin jy hom inryg soos jy doen 'n sosatie. Ons sprinkel hom met growwe sout oor en dan, o ja, eers bys met Jimmy sous. Dan sit jy hom op die rooster hierso. Lyk dit heerlik, né? Jimmy, ek hoor jy het 'n Suid-Afrikaanse nooi hier opgetel. Ja, dis my regterhand, my engel en sy gaan nou vir ons wys 'n lekker Portugese slaaitjie. So oor na Linda. Linda, was jy al vandag een af betrokke by Jimmy Sous? Ja, absoluut. Ek en Jimmy is van die begin af het ons twee saamgewerk en ek het die sous gemaak en destyds het ek dit maar gemeng in die ou kastrol en ja, so dit was absoluut van die begin af was ek betrokke geweest. Linda, jy's nou Suid-Afrikaanse nooi wat met 'n Portugese man getroud is. Het jy al oor die jare 'n paar Portugese disse bymekaar geslaan? Ja, verseker. Ek het al heelwat disse geleer ken en vandag gaan ek vir julle 'n slaai wys wat uit die suide van Portugal kom en aangesien ons in die suide van Afrika bly, dink ek gaan hierdie slaai perfek pas by die espetadas wat ons maak. Om daarmee te begin, gooi jy 'n paar, kan jy sommer terwyl die vleisie braai, gooi jy sommer 'n paar groen russies op die kole en laat hulle nou lekker die vel moet lekker blister, lekker opskilper en dan gaan ons tamatie en komkommer en uie daarbey opkap en ons gaan 'n bietjie sout en oregano oorstrooi en dan om dit af te rond 'n bietjie olyfolie en asyn. En verkieslik moet jy hom 'n dag voor die tyd maak. Dan is die geure nou lekker gemeng en dan smaak is dit 'n baie lekker slaai saam met of vleis of vis. Weet julle watter wyn dink ek nou absoluut perfek gaan wees met hierdie dis? Is die Perdeberg se Merlot. Hy het sulke sagte tannine met pruim en spesery geure wat ek dink hierdie Portugese dis absoluut gaan komplimenteer. En volgende keer as jy weer braai, moenie vergeet om vir Jimmy te nooi nie. Jimmy Souse, Suid-Afrika se mees gewilde en veelsidige sous.